Daarom as 'n mens het hy menslikerwys intense angs beleef en ook sielsdroefheid en diepe smart. Ons lees daarvan. Vers 37 Matteus 26. Hy neem toe vir Petrus en die twee seuns van Sebedeus saam met hom. Daarop oorval 'n groot ontsteltenis en 'n benoudheid hom. Geweldige ontsteltenis, 'n diepe ontsteltenis en 'n benoudheid hom. Toe sê hy vir hulle, my siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. Lukas 22 vers 34. En terwyl hy hierdie intense angs beleef het, het hy met groter inspanning gebid en sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Ten opsigte van hierdie sweet wat soos bloeddruppels geword het. Dit is 'n bewese en 'n gedokumenteerde feit, mediese feit, dat in oomblikke van intense trauma en spanning, dat die bloedvaatjies onder die vel bars. En dat mense wat in daardie situasie sweet, dat hulle sweetdruppels werklik waar soos bloed geword het, gemeng met bloed. Die mediese term daarvoor is hermatidrose.